Hier staan ons by Henry Pike, wat in die mini-klasse ry, mini Stox. Henry, vertel ons 'n bietjie van jou kar. Dit is 'n mini, hy het 'n 12-span van ruiter in. En sê vir ons 'n bietjie van jou geskiedenis van jou wedrenne. Wat het jy als bereik? Ek het 2 jaar terug, daar ek eerst gekom in die mini-klas, laas jaar was ek tweede. En ek het begin, my oupa het my geleer, ry my heel eerste mini. En ja, nou is ek by die mini, my tweede mini. Henry, vertel ons 'n bietjie van jou borge, jou sponsors. Ek het ja, unique, Nike, sponsor my my stickers. Ek het veel meer met GD, panelbeater, en Sean. Hulle sponsor my panelbeater, hulle maak my kar reg. My kar was laas week met daarvoor. En sê vir ons, wat sê jy sê vir die mense wat wil graag deelneem in die sport? Wat sê aanmoedig? Hulle sê, hulle moet 'n mini kry, hulle moet kon ry. Dit is baie lekker as hulle die geld eraf voor, ek geniet het baie. En as hulle kon ry, moet hulle self het geniet, is al wat tel. Awesome. En ry om te wen. Henry, ons sê vir jou baie dankie en sterkte vir vandag se wedrenne. Sien jy op die baan? Ja, the run.